Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Het vrees jou al ooit gekeer om 'n stap in geloof te neem? Het jy al ooit by jouself gedink, ek kan dit nie doen nie? Of ek is net nie bekwaam genoeg nie? Vrees is een van Satan se gunsteling wapens om ons te keer om vorentoe te beweeg en alles te word wat God ons geskaap het om te wees. En vrees verskyn op baie maniere in ons lewens. Dit kom deur dinge soos twyfel, onsekerheid, bekommernis en angs. Daarom moet ons versigtig wees vir gedagtes wat begin met ek kan nie of ek is nie. Die vyand bly besig om ons aan ons swakhede te herinner. Alles wat ons nie is nie en wat ons nie kan doen nie. Maar ons hoef nie na hom te luister nie. As ons God se woord ken, leer ons wie ons in hom is. Die vyand sal altyd jou swakhede uitlig en vir jou vertel wat jy nie is nie en wat jy nie kan doen nie. En selfs al kan ek en jy nie veel doen nie, is al wat ons nodig het, God aan ons kant en 'n bietjie moed. God het ons geloof gegee en dit is wat ons nodig het om vrees te oorkom. Dit beteken dat al is ons soms bang, ons nog steeds vorentoe kan beweeg en groot dinge kan doen. Dawid sê in Psalm 56 vers 4: Die dag as ek vrees, sal ek op U vertrou. Ons sien in hierdie skrifgedeelte dat Dawid nie sy vrees probeer wegsteek het nie. Eerder het hy dit erken en geglo dat vrees geen verskil kan maak in sy lewe, solank as wat hy sy vertroue in God behou nie. Moenie toelaat dat vrees jou toekoms steel nie. Jy sal nooit weet wat jy kan doen totdat jy 'n stap in geloof neem en uitvind nie. In plaas daarvan om te fokus op waar jy ook al tekortskiet, besluit eerder om te fokus op alles wat jy met God se hulp kan doen. Kies om die groot dinge te onthou wat God in die verlede vir jou gedoen het en neem tyd om jou vordering te vier terwyl jy jou vrese oorwin en deur die lewe se gevegte loop. Here, gevegte sal ons veg. Want ons het te doen met 'n vyand wat nie maklik ondergaan nie. Maar dankie dat ons vandag op u woord kan staan wat sê dat hy wat in ons is, groter is as hy wat in die wêreld is. Daarvoor loof ons u. Amen.